Dit is Donderdag, die dag van Mandatum, die nuwe gebod van liefde. Vanaand sit Jesus saam met sy disippels, sy vriende om 'n tafel. En hierdie maaltyd is die kern van wie ons as Christene is. Hy breek die brood, deel die wyn en hy sê: "Dit is my liggaam, dit is my bloed." Nou in 'n wêreld waar elkeen vir homself is, skep Jesus 'n nuwe gemeenskap waar almal welkom is, selfs die een wat hom gaan verraai. Maar kyk wat gebeur daarna. Hulle stap na die tuin van Getsemane toe en die kontras is pynlik. Van hierdie intieme tafel na die koue, donker tuin. Jesus vra sy drie beste vriende, Petrus, Jakobus en Johannes, om net een ding te doen: Bly wakker. Net dit. Maar hulle kan nie, hulle oë is te swaar, maar hulle val. Hulle oë is swaar. In die grootste krisis van Jesus se lewe raak sy ondersteuningsstelsel aan die slaap. Ek dink ons almal ken daardie Getsemane oomblikke. Daardie tye wanneer jy voel die gewig van die wêreld is op jou skouers en selfs die mense naas aan jou verstaan net nie. Of dalk is jy die een wat aan die slaap geraak het terwyl iemand anders ly. Donderdag wys vir ons die rou menslikheid van die disippels. Hulle beloof is ons saam met hom sterf. Maar in die oomblik as die soldate verskyn, vlug hulle almal. Die tafel was maklik, die tuin is te veel. Vanaand word Jesus alleen gelaat in die hande van die magte wat nie die liefde geken het nie. En môre staan die wêreld stil voor die kruis.